Ons plan van die week vir hierdie week is een Hibie Sunset Boulevard. Hier kan jy sien, hier die prachtige pink blomme, hoog aan die blare, op een redelike compacte struik. Hy kan in die volson tot semi-son groei. Hy is baie koue gehard, so as jy in een lekker koue area bly, is op kleur in die tuin, is hier een fantastische plant om te plant. Hy is immer groen, hy groei so om en by een meter hoog, by een meter wijd. Gaan kyk bietjie uit vir die plant van die week, vir hierdie week, Hibie Sunset Boulevard. Lekker tuin maak!